Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanoggend se diens. En baie dankie dat jy ingeskakel het vanoggend. Ek glo dat die naweek tot dusver vir elkeen 'n groot seën was. As ons vanoggend saam hier teenwoordig is en saam in die teenwoordigheid van die Here by mekaar is, dan wil die Here vanoggend kom en ons met die woorde van Johannes groet deur te sê: Genade en vrede vir jou, van hom wat is, en wat was, en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Liewe broers en susters, wanneer ons vandag saam met baie ander oor die wêreld heen Vrouwedag herdenk, dan denk ek onwillekeurig aan die wet van die Here soos het opgeteken staan in Matteus 22 vers 34. En dit is wanneer die fariseer vir Jesus probeer vastvra oor wat is die belangrikste gebod in die wet. Dan antwoord Jesus om en sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit, sê Jesus, is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Om hierdie dag spesiaal te maak, kom ons plaas die vroue naby ons in die plek van ons naaste. Toch was en is en sal hulle altyd ons naaste bly en wees. Maar die vraag vanoggend is nie of hulle net ons naaste is nie. Die vraag is, hoe lief het ons as manne die vroue die afgelope tyd gehad? Net so lief soos ek myself het? En ek is seker dat daar baie van ons mag wees wat voor hierdie deel van die vraag skuldig is. En ek wil vra dat ons dit voor die Here sal bely en vir die Here sal vra om ons as mans en selfs as seuns te help om ons vroue en dogters so lief te hê soos onsself. Kom ons buig die hoofde en dan bely ons ook hierdie tekortkominge voor die Here. Hemelvader, ons loof U en ons prys U vir nog 'n dag. Ons dank U Here vir Vrouedag en dat ons ook daaroor kan nadink. As mans kom ons vanoggend en ons bely Here ons tekortkominge. Die tye wanneer ons die vroue in hierdie wêreld en die vroue naaste aan ons nie so lief gehad het soos ons moes nie. En ons vra dat U ons sal vergewe. En ons vra Here dat ons as manne hulle as gelyke, as ewe knie sal hanteer, en dat ons hulle sal lief hê soos ons onsself lief het. Ons vra dit, nie omdat ons dit verdien nie, maar Here, ons vra en pleit dit in die naam van Jesus, omdat U ons beide lief het, vroue en mans, in Jesus naam. Amen. Terwyl ek nagedink het oor Vrouedag, wat is Vrouedag en wat sê die Here oor die vrou en wat sê die Bybel oor die vrou? Toe lees ek sommer weer daar in Genesis dit oor die vrou. Verder het die Here God gesê: Dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Baie interessant dat God vir die mens wat daai tyd die man was, iemand gegee het om hom te help sy gelyke. Ek lees ook in die week wat iemand anders geskryf het oor die vrou en die vraag wat die persoon vraag is: Hoe sien God my as vrou? Ongelukkig kon ek nie 'n naam by die artikel kry nie. Jy wat so baie worstel
met die sin van jou bestaan. Kom terug naar God toe. Jij is Godse mens. God heeft jou als vrouw uniek gemaakt. Hij heeft aan jou bepaalde eigenschappen gegeven, waaronder zachtheid en een fijn waarnemingsvermoe. Hij heeft ook aan elke vrouw bijzondere gaves gegeven waarmee zij om in haar naaste moet dienen. In 2 Petrus 1 vers 3 staan daar, jij is voor God zo kostbaar, dat hij in een bijzondere verhouding met jou tree. Die bevestiging hiervan is die feit dat Jezus Christus met zijn kostbare bloed voor al jouw zondes aan die kruis betaal het. Jij is niet een minderwaardige vrouw nie, maar een volwaardige vrouw vir die Heere. Wanneer jij besef hoe kostbaar jij vir die Heere is, dan begin een mens in gebed vraag, wat wil die Heere hee vir my leven? Wat is sy plan en doel vir my? Ons kan betoog oor vrouwenrechten. Ons kan skreeuw. Sien die vrouw raak in die samenleving en in die kerk. Maar als ons niet uitkom bij wat God wil hee nie, help vrouwen daar niks nie. Want jij, vrouw, beleef elke dag als vrouwendag, een genade dag uit Godse hand. En daarmee wil ik elke vrouw bemoedig, dat elke dag vrouwendag is, en dat elke dag daarom een genade dag uit Godse hand voor jou is. Mag hierdie dag maar net een besonderse dag wees, waar ons allemaal saam daarover nadink. En ons wens al ons vrouwen een geseende dag toe. Ik wil je ook nou uitnooi om samen met mij ons geloof in Jezus Christus te belei. Ik geloof in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, sy eengebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Geest, gebore is uit die Maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan de rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een eeuwige lewe. Amen. Lieve broers en sisters, ons skrifgedeelte vanmôre kom uit Psalm 119. Psalm 119 vers 1 tot 5 en dan 105 tot 107. Voor ons uit die woord van die Here saamlees, kom ons buig die hoofde. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat u ons vanoggend die geleentheid gee om weer rondom die woord te kan vergader. Baie dankie dat ons uit die woord kan lees. Baie dankie dat ons in u kan glo en op u kan vertrouw en dat ons vanmôre in die warmte van u liefde na u woord kan luister. En Heere, op hierdie speciale dag van Vrouwendag, waarop vraag ik dat u woord ook voor elke vrouw en elke dochter zal inspireren en bemoedig. Dank je dat ons u woord het en dank je dat ons u kan innooi in ons binnengesprekken om meer te leren over wie u is en hoe elkeen van ons nader aan u kan leef. En ons bid dit in die naam van ons levende Heere Jezus Christus. Amen. Psalm 119 vers 1. Dit gaan goed met die wat onberispelijk leven, die wat wandel volgens die woord van die Heere. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorzaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen, geen onrecht pleeg nie en in sy wee wandel. U het u bevele gegee, dat dit ten volle uitgevoer moet worden. As ek
toch maar net op een vaste koers kan blijven en mij aan die voorskrifte hou. Vers 105. Uw woord is die lamp wat mij die weg wijst, die lig op mijn pad. Ik heb een eed afgeleid en daarbij zal ik blij, om mij aan die bepalings te hou. Hulle is rechtvaardig. Vers 107. Ik lei zwaar, Heere. Hou mij in die leven, zoals u beloof het. Is die woord van die Heere vanochtend, en mag hij dit ook in ons midden zien. Lieve broers en zusters, een paar woorden en gedachten wat mij opgevallen het terwijl ik het gelezen het, was die laatste vers. Ik lei zwaar, Heere. Hou mij in die leven, zoals u beloof het. En dan vers 1, dit gaan goed met die wat onberispelijk leven, die wat wandel volgens die woord van die Heere. Vers 105 sê, die woord is die lamp wat mij die weg wijs, die lig op mijn pad. Paar gedachtes wat mij opgevallen het toe ek hierdie gedeelte gelees het die afgelopen week. En die thema van vanochtendse dienst is Kirio vir God. Ja, een vreemde thema, Kirio vir God. Nou, vir allemaal van u wat nie weet hoe lyk 'n kiri nie. Een kiri is toch een stok en een staf wat een mens gebruik om mee te stap. So, Kirio vir God. Sjoe, ek wil daarom net sê dat ek nou genoeg gehad het van hierdie grendeltit. Corona of Mercedes of Pijo. Ek het nou genoeg gelei. Ek wil nou uit. Ek wil nou uit my huis uit. Uit my sitkamer uit. Uit op die pad uit. Ek wil uit na die berge toe. Uit na die winkels toe. Uit, ja, net uit asseblief. Ek kan dit nou nie meer vat nie. Heere, ek lei swaar as mens onder hierdie inperkingsreels. Ja, Heere, ek sukkel ook daarmee om my aan die bepalings te hou met al die uitdagings van die laaste 4 maande. Die afgelopen paar maande was vir ieder en elk van ons in alle opsigte 'n toets en sekerlik vir baie 'n beproeving. Ons as familie het ook ons uitdagings gehad. My dogter en my vrou was en is nog steeds werkgebonde en skoolgebonde binnen ons erf. Annelies werk in die karavaan en Terina in haar kamer. En ek self in die motorreis. Maar danksy die geleentheid wat ek gereeld gehad het om te kon uit na die winkels toe om vir my familie te gaan kos koop. En so het dit vir my die geleentheid geskep om mense dop te hou en te sien hoe hulle gedra en hoe hulle onder moeilike omstandighede beweeg. Ek wou sien hoe ander ook sukkel of oorleef in hierdie grendeltyd. Die vraag wat voortdurend by my bly opflikker het was, hoe bly 'n gelowige rustig en ontspanne in hierdie wêreld en in hierdie grendeltyd sonder om kop te verloor in 'n tyd soos hierdie. Hoe bly ek as gelowige steeds gefokus op my roeping, dat ek soos Psalm 119 dit kan stel, onberispelik voor God kan leef? Vir ons as gelowige is ek seker dat daar 'n paar van ons gevoel het en steeds voel asof ons sanity of selfs ons geloof besig is om te verloor. Want hierdie grendelinperking is besig om ons mal te maak. Maar dalk voel baie van ons so. Dalk voel ons het nou die einde van ons geduld, die einde van hierdie pad bereik. Dalk het 'n paar van ons 'n verswakking of 'n insinking in ons verhouding, ons geestesverhouding met God begin beleef. Met so baie uitdagings rondom ons. Uitdagings waar baie hulle werk verloor, baie se inkomste inkrimp, maar die uitgawes dieselfde bly. Is dit seker dat ons voel
asof ons niet meer kan nie. Dat ons voel asof ek my haar uit my kop kan pluk. Maar dan wil ek vanmorgen vir u sê, wacht, daar is een uitweg. Daar is een moontlike oplossing. Die skrywer van Psalm 119 het baie beslis ook soos ons gevoel. Maar in plaas daarvan om in sak en as te verval, deel hy sy ervaring met ons. As ek daaraan dink dat die psalmdigter geskryf, dat die psalm geskryf is baie jare nadat hy ook gesukkel het, spanning beleef het, moes vlug vir sy lewe, skuiling gaan vind het, vrees ervaar het in dag tot dag lewe, en ook sekere mate van inperking beleef het, wat is dan die bemoediging wat ons as gelowige vanmôre uit hierdie gedeelte kan put? Wat kan ek leer en wat kan ek saam met my neem om met my kop omhoog deur die lewe en volgens Godse woord te gaan? Om onberispelik voor God te lewe. Nog meer, om gefokus te leef in tye soos die COVID-19 inperking, erge siekte, verlies aan 'n geliefde en soveel meer moeilikhede, moeilike en soms onmoontlike situasies. Vooral ook wanneer ons vandag Vrouedag herdenk. Wat is in hierdie gedeelte opgesluit wat die vrou of dogters vandag sal aanmoedig, bemoedig of inspireer om nie moed op te gee nie, maar ten spyte van geweldige verskeidenheid van uitdagings nog steeds gefokus volgens die woord van God te lewe. En ook om hulle God gegewe gawes uit te lewe. Om in hierdie wêreld nie net 'n gelowige te wees nie, maar die eienskappe van 'n gelowige tot gestalte te kan bring. My broer het oor die afgelope 2 jaar 2 rugoperasies gehad. Die van ons wat nie weet wat dit beteken om met jou rug te sukkel nie. Vir enige persoon wat daarmee sukkel, bly dit maar 'n baie, baie sensitiewe saak. Want dit kan jou onafhanklikheid en jou vryheid inperk. Dit kan jou beweging soms skielik verander, tot waar jy jouself in 'n rolstoel bevind. Meeste van die tyd ervaar so 'n persoon erge pyn en ongemak, wat ander nie kan sien nie. En dit kan tot groot verleentheid lei. So 'n persoon kan struikel en val, en dan so beseer wees, dat hy of sy nie weer kan opstaan nie. Met 'n kort besoek aan die plaas 'n paar weke gelede, ry ek saam met my broer, om na die uitkeerwaal bo in die rivier te gaan kyk, net nadat dit pas gereën het. Want hy moet seker maak, dat die uitkeermuur nie sal breek met die skielike water, wat in die rivier afstroom nie. Terwyl ons uit die bakkie klim, neem hy sy kierie en stap met 'n knikkie in sy stap langs die berg en oor die ongelyk paadjie. Ek kyk hom verbaas agterna en besef met eens dat hy nie baie seker is oor sy eie balans of daarop kan staat maak nie. Ek vra uit belangstelling, waarom dan die kierie? Hy antwoord, die kierie help my met 2 dinge. Om my balans te hou en my te herinner, om versigtig te wees, waar ek stap, of waaroor ek klim, of selfs wanneer ek wil gaan sit. Die kierie help my ook om meer intens bewus te wees van waar ek moet loop. Wanneer ek die kierie in my hand het, dan is ek daarvan bewus en is my fokus om beter te konsentreer op waar ek stap en trap net soveel hoër. Dit help my, sê hy, om nie onbewustelik skeef te trap en dan te val nie. My buurman af in die pad loop ook die afgelope 2 jaar vreeslik swaar na 'n paar rugoperasies wat hy ondergaan het. Elke oggend en elke laatmiddag dan stap hy 2 keer deur ons klein singel waar ons woon. En ek hou hom gereeld dop wanneer hy stap. Alhoewel dit baie ongemaklik is, hou hy uit en hou hy vol. Want die buurman gebruik ook 'n kierie wanneer hy gaan stap. Terwyl hy een oggend nog stap, vra ek hom skertsend, oom, waarom daai kierie? Jy is mos daarom
nie so oud dat jy met 'n kerie moet stap nie. Jy doen dit in elk geval vir 2 jaar, en kyk oom, jy is mos nou nie baie oud nie. Ja, skertslag hy vir my. Jy is reg, Jan, jy is reg. Hierdie kerie herinner my om mooi te loop wanneer ek moeg is. Dan is hy ook daar om op te leun en te steun, indien die ou ruggie besluit om pad te gee. Die psalmdigter skryf juis dat het goed gaan met die wat onberispelik lewe, die wat wandel volgens die woord van die Here. Dit gaan goed met die wat sy verordeninge gehoorsaam, die wat met hulle hele hart sy wil doen, ten spyte van my familielid, my broer, my buurman, het hulle allemaal probeer om onberispelik te lewe en te wandel volgens die regte reëls, maar toch gebeur iets en hulle situasie verander en raak buite beheer. Hoe kry hulle toe dus weer 'n greep op die lewe om nie te struikel of te val met hierdie beseerde rug nie? Om weer reg te kan loop, kry hulle elkeen 'n kerie, 'n fisiese stapstok om hulle te ondersteun en te help, 'n bewuste kerie in hulle hand, laat hulle daarom meer gefokus, maar ook gehoorsaam aan die ondersteuning van die kerie stap. Sonder die kerie bestaan die moontlikheid dat hulle balans kan verloor en val. Hulle ervaar en beleef dus 'n hoër konsentrasie vlak en struikel dus minder of nooit. Dalk het ons as gelowiges ook 'n kerie in ons hand nodig waar ons mag gaan. 'N kerie om ons meer bewus te maak van God se leiding, van sy teenwoordigheid, van sy woord, van sy wette, van sy bepalinge, van God se riglyne. Wanneer ons met die kerie in die hand loop, sal ons bewus wees van die kerie. Dit sal ons laat dink aan die doel van die kerie. En dit sal ons help om eers te dink voor ons iets doen of sê wat nie in lyn is met God se liefde, sy woord of sy teenwoordigheid nie. Psalm 119 vers 105 sê: U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Hier word die erns van die belangrikheid van die wet vir 'n gehoorsame en 'n onberispelike lewenswandel beklemtoon. Die psalmdigter vergelyk dit met die belangrikheid van 'n lamp op 'n donker pad. Sonder lig sal dit maar moeilik wees. Ek onthou die dag toe die vragmotor se hoofligte skielik vrek terwyl ek op die grondpad teen die Cederbergpas afry, op pad Kaap toe om ons varsprodukte af te laai. Ek moes skielik geweldige rem aanslaan van die kronkelpad wat baie gevaarlik is, kan tot my dood lei. Ek kan nie omdraai nie en stadig, maar seker, in eerste rad en tweede rad is ek berg af en berg op tot by die eerste plaas waar ek kon hulp kry. Sonder lig of 'n lamp kan 'n pad in die donker jou niks laat vorder nie, of in die verkeerde rigting laat ry, of jou dood veroorsaak indien jy oor die rand van die bergpas sou ry omdat jy nie kan sien nie. 40 jaar gelede, toe ek maar nog net in graad 8 was, het my pa 'n klein plaasie in die Noord-Kaap gekoop. Die eerste naweek wat ons daar was, het hy gesê ons moet gou 'n draaitjie in die veld gaan ry. Nou, almal baie van ons sal weet wat dit beteken as jy op 'n plaas is. Om 'n draaitjie te gaan ry, bring groot opgewondenheid. Want daar is nou iets wat gaan gebeur. Ons moet daarom ietsie vir die pot kry, sê my pa. Opgewonde spring ek en my broer op, maak ons reg. Met my pa en my broer op ons kombi se dak en myself agter die stuur, is ons die winternag die veld in. Ons kry net hasse en geen wild nie.
Na een uurse rij besluit my pa, nee wat, is tijd om huis toe te gaan. Maar dit is pikdonker. 40 jaar geleden het baie min plaashuise elektrisiteit gehad. Daar is geen ligte in die omgeving nie. Geen bakens om jou in een specifieke richting te lei nie. Nee, daar die nacht was te donker. Ons verdwaal toe amper 2 ure lang op ons eie plaas, voordat ons by die huis uitkom. Punt van die story is, ons het lig op ons pad nodig. Anders sal ons verdwaal. Daar is min van ons wat ook nie 'n selfoon besit nie. En hierdie selfoon is beide meeste van die tyd toegerus met 'n applikasie van die Bybel, die woord van die Here daarop geïnstalleer. En toegerus van die fabriek af met 'n lig. Die vraag is, gebruik ons dit? Nee, nie altyd nie. Want dis meeste van die tyd in ons sak. Die woord van die Here en die lig is in ons sak. Met ander woorde, vandag nog kry ons dit steeds nie reg om te leef soos die psalmdigter dit stel nie. Dalk het ons soos my broer en die buurman 'n kierie nodig. 'N kierie om ons te help om te onthou. 'N kierie nodig waar ons ook al mag stap en gaan kuier. Sodat ons bewus kan wees en kan bewus kan bly dat God by ons is. So kan ons onsself herinner aan God se wet en sy bepaling. Sekerlik sal dit vir ons die geleentheid gee en ook vir ander om te verduidelik waarom ons met 'n kierie loop. En ons sou kon sê, ek's gekierie vir Christus. En die kierie is daar om my te herinner dat God by my is. En dat God se verordeninge en se bepalinge vir my belangrik is. Net so belangrik soos die kierie om nie te val of te struikel nie. Psalm 119 sê, dit gaan goed met die wat onberispelik lewe. Die wat wandel volgens die woord van die Here. Ek sukkel hiermee. Want die wêreld waarin ek woon, die wêreld waarin ons woon, werk en leef, daag my en u telkens uit om nie onberispelik te lewe nie. Om nie te wandel volgens die woord van die Here nie. Om nie God te volg nie. Ek wil graag soos God leef. Ek wil graag soos God wees. En dis waarom ons ook vanmôre as gelowiges by mekaar is, om ons tekortkominge met mekaar te deel. En weer eens te hoor, dat dit gaan oor God. Daarom wonder ek, as ek 'n kierie dra, of dit my nie sal herinner en help, om 'n lewenstyl te leef, wat vir God aanneemlik sal wees nie. My uitdaging vir die volgende maand gaan wees, om myself te kierie vir Christus. Dit moet mos my aandag vestig op wat God wil, en nie wat die wêreld wil nie. Die kierie moet my bewustelik herinner, dat God deel is van my lewe. Dat ek hier is, omdat ek nader aan God wil leef, omdat ek gehoorsaam en onberispelik voor hom wil wees. Ek nooi jou uit. Kierie jouself vir Christus vir die volgende maand. En kom ons kyk of ons lewenswandel voor God nie sal verbeter nie. Ja, miskien is die kierie soos die lig wat ons nodig het in die donker om nie ons voete te stamp nie. Om nie versoek te word deel allerlei applikasies op my foon nie. Of allerhande WhatsApp groepe om my negatief te maak teenoor die situasie waarbinne ons leef nie. Want broers en susters, om gekierie te wees vir God, kom herinner my ook wat Jesus in Matteus 5 kom sê, julle of jy Jan is die sout vir die aarde. Julle of jy Jan is die lig vir die wêreld.
Een stad wat op een berg leek, kan niet weggesteek worden. Een gelovige met een kiri kan niet gemis worden. Een gelovige met een kiri steekt niet zijn kiri onder zijn hem weg wanneer hij in die straat is. Nie. Nee, hij haalt dit uit en hij loopt daarmee. Een gelovige wat een kiri in zijn hand heeft, heeft een reden. Uit de reden, want hij is nou bewust van iets groter als hijzelf. Laat jullie licht so voor mensen skyn, dat hulle jullie goede werken kan zien in jullie Vader wat in die hemel is verheerlijk. Broers en zusters, om gekierd te wees voor Jezus, is om elke oomblik bewust te wees van Gods bepaling voor ons leven. Om bewust te wees dat ik als mens iets nodig het om mij voortdurend te herinneren. Als jij jouw kiri voor Christus voor die volgende maand, mag jouw kiri jouw levenswandel voor God onberispelijk laat groeien. Mag ons samen ons gaven so uitbouwen dat onze kiri gemeente voor Christus zal wees. Een kiri gemeente waardoor die wereld gezien zal kan worden. Van dit inspireer en dit gee moed. Verbaaien om ons. Amen.